Goeiedag almal, ek wil net gou so vinnig 'n update gee oor pastoor Sakkie. Nou eerstens wil ek vir almal wat al reeds 'n donasie gemaak het en wat die video geshare het, wil ek sê baie baie dankie. En dan nou, ons het hom gister by die vaskulêre chirurg gehad in Pretoria, waar dit nou ongelukkig nie baie goeie nuus is nie. Van die laaste Doppler die 29ste April tot en met gister toe het die aar met nog 3% toegegaan. En die dokter sê dit is 'n kwessie van lewe en dood op die stadium. Dit is 'n baie noodsaaklike operasie wat baie vinnig moet gebeur. So die dokter het ingeloof vir pastoor Sakkie geboek die 19de Mei vir die operasie. So dis volgende week Maandag. En die kostes verloop om en by 150 000 rand. Die hospitaal is 117, die dokter is 22 en die narkotiseer is 12 000. En dan is daar ook maar nou vervoerkostes betrokke en so aan. So ons wil vra dat elkeen van julle asseblief 'n donasie sal maak, want op hierdie stadium is pastoor Sakkie in 'n baie moeilike situasie waar hy, soos die dokter nou verduidelik het, hy het enige oomblik wat hy loop of enige iets doen, het hy 'n 80% kans om 'n baie groot beroerte te kry wat of baie skade of dood kan veroorsaak. En ons aanvaar dit nie, maar dit is ongelukkig die realiteit op die oomblik. So ons wil vra dat elkeen asseblief weer hierdie video sal share en 'n donasie sal maak. Elke R10 maak 'n verskil, R5 maak 'n verskil. Dit bring ons nader aan die totaal wat ons nodig het om hom die 19de te kan vat vir die operasie. Ek wil ook net bylas dat die hospitaal, die dokter, die narkotiseer, almal wat hulle kwotasies ingestuur het wat deel is van die operasie, was ons baie goed gunstig. Hulle het die pryse baie verminder van wat dit oorspronklik sou gewees het, sodat dit makliker bekostigbaar is. Maar ons het elkeen van julle nodig om 'n verskil te kan maak om hom te kan stuur vir die operasie, sodat hy weer die man kan wees wat hy nog altyd is. Dit gaan maar 'n lang herstelproses wees en ons weet die Here gaan voorsien, maar ons vra vir julle elkeen om asseblief die video weer te share, om 'n donasie te maak, al voel jy dis dalk te klein, jy het net 'n 5 of 'n 10 rand. Dit maak 'n groot verskil op die einde van die dag. So ja, dis maar net 'n kort update en wat reeds gebeur het en wat nou gaan gebeur. En ons sê vir elkeen baie baie dankie. Ons sit weer eens ons bankbesonderhede, die BackaBuddy op. Ons sal sowel as die dokter se bankbesonderhede, die hospitaal se en die narkotiseer, as enige iemand voel hulle wil dalk een van die drie se rekeninge betaal of dit namens ons vir hulle oorbetaal, sê ons vir elkeen baie dankie vir julle bydrae. En baie dankie vir elke gebed, elke persoon wat al saam met ons gebid het, sê ons vir julle baie baie dankie. Mag julle geseënd wees.